Dis ronde 2 van ons Kwela Feit en Geite kompetisie vir 2025. Die wenner sleep natuurlik 'n lekker Conqueror Compact kampeerwa hier weg. En dit gaan van jou by die huis afhang wie daardie gelukkige persoon is. SMS slegs die naam van die video na 33157. SMS kos R1.50 en elke nommer kan soveel as 30 keer stem. Gratis SMS'e tel ongelukkig nie. Lyne vir hierdie week sluit komende Vrydag om 12:00 die middag. Kom ons kyk wat hierdie week oplewer. Basie Brand van Baltimore in omgewing in Limpopo stuur hierdie merkwaardige video van 'n ertvark wat helder oordag water drink. Dit laat my dink aan die National Geographic program wat gesê het "The aardvark moving over the African plains like a giant vacuum cleaner." Ons sien die diere gewoonlik nooit in die dag nie. Hulle is byna uitsluitlik naglewend. Ons weet dit van ondervinding. Maar ek wil tog waag om te sê dat dit 'n pluimpie is vir die boer of die bestuurder van hierdie plaas dat ongesteurde diere soms hulle gedrag verander en soos luiperde wat helder oordag begin rondloop. Kom ons hoop hierdie dier is nie siek of belemmer nie, maar is so onversteurd dat hierdie gedrag vir ons sigbaar geword het in die dag. Wel gedaan. Irina Kreur van Hendrina stuur hierdie merkwaardige video. Nou, as daar ooit 'n voorbeeld was van kleptoparasitisme, is dit die ene. 'n Duidelike jong krokodil het 'n vis gevang, vermoedelik 'n baber. En besig om die baber te kou en onder te kry, uit die bloute kom 'n visarend en onderskep en steel die kos. 'n Verbluffende voorbeeld van hoe diere ingestel is om by ander te steel, want die energieverbruik is soveel laer. Jy hoef nie te werk vir jou kos nie. Irina, hierdie is werklik 'n merkwaardige video. Veels geluk. Van Lydenburg stuur Ina Duvenage 'n baie interessante video oor 'n blou aap wat besig is om vlooie te soek of enige iets te soek op 'n kapokkie. Blou ape van al die primate op aarde het die mees gevorderde taal. Hulle het ten minste 40 woorde, maar ek is seker daarvan hoendervlooi soek is nie een van hulle nie. Hierdie gedrag is idiosinkraties en ek wonder of hierdie aap nie van tevore nou kontak met mense gehad het nie, want dit is so buitensporig dat hy die tropsel verlaat en kom vlooie soek op 'n hoender. Dit is merkwaardige gedrag en wys jou net hoe aanpasbaar primate kan wees. Baie geluk met die video. Martie Kleinhaas van Palaborwa stuur 'n video wat bewys dat jy hoef nie te drink om 'n pink olifant te sien nie. Hierdie is 'n verstommende video van 'n volslae, 'n volledige albino baba olifant. Geen pigmentasie nie, maar duidelik funksioneel. Ongelukkig is die statistiek teen hierdie diertjie gestapel en ek sal verbaas wees as hierdie olifantjie ouer as 'n jaar word, selfs korter kan lewe. Want albinos is outomaties teikens. Hulle word deur enige organisme wat jag geteiken en ongelukkig dink ek dat hierdie diertjie se dae is getel. Die beelde is navrant, maar dit is hoe die natuur werk. Piet van Eden van Welgemoed het gaan duik in Valsbaai. Hemel, dit lyk na die Rooi See as mens kyk na die kleure. En hier tref hy een van die wonderbaarlike seekatte. Nou van alle seediere boei hulle my die meeste, omdat hulle so intelligent is, né? En tweedens omdat hulle werklik die verkleurmannetjies van die see is. Oortrek met chromatofore, selle aangepas om binne 'n oogwink van kleur te verander. Hierdie diere se hele ganse wêreld word afgetas deur die pote en die liggaam. Hulle is volledig geïntegreer in hulle omgewing en hoe vreemd dat selfs met die oë aan die bokant neem die liggaam die kleur van die substraat aan. Hierdie is van die mees gevorderde diere in die see en bly ons verbluf keer op keer, en hierdie is seker een van die mees volkome voorbeelde van juis hoe aanpasbaar hierdie magnifieke organismes kan wees. Tilla de Bruin van Pretoria het my teruggepluk na my kinderjare toe almal in die straat suiwerings aangehou het. Daar was nie 'n moerbeiboom met blare aan nie. En ons het klein hartjies en patroontjies op 'n naald gesit op 'n bottel en dan het jy vir 'n geliefde of vir 'n ouma 'n boekmerk gemaak. Tilla het met honderde wurms 'n ganse tafel bedek. Nou, eerste vraag is, hoekom maak hulle die kokonne op die tafel nie? Die antwoord is, ek weet nie, maar hulle spin verbeter. Ons is al bekend met die suiwurm vir 5000 jaar. In so 'n mate is hulle nou mak gemaak dat die volwassenes glad nie meer kan vlieg nie. Die motte kan glad nie vlieg nie. En hierdie wurm is in volle diens van die mensdom. En tot vandag toe produseer dit hierdie merkwaardige sy. Tilla het dit egter na 'n nuwe vlak geneem. Ek moet sê, Tilla, hierdie is die grootste syspinsel wat ek in my lewe gesien het. Wel gedaan. Om te stem, SMS slegs die sleutelwoord van die video van jou keuse na 33157. En dan het weer, SMS kos R1.50 en elke nommer kan soveel as 30 keer stem. Kom ons kyk gou weer. Ons sien die diere gewoonlik nooit in die dag nie. Hulle is byna uitsluitlik naglewend. Ons weet dit van ondervinding. 'n Duidelike jong krokodil het 'n vis gevang en besig om die baber te kou en onder te kry. Uit die bloute kom 'n visarend en onderskep en steel die kos. Blou ape van al die primate op aarde het die mees gevorderde taal. Hulle het ten minste 40 woorde, maar ek is seker daarvan hoendervloei soek is nie een van hulle nie. Hierdie is 'n verstommende video van 'n volslae, 'n volledige albino baba olifant. Geen pigmentasie nie, maar duidelik funksioneel. Hierdie is van die mees gevorderde diere in die see en bly ons verbluf keer op keer. En hierdie is seker een van die mees volkome voorbeelde van juis hoe aanpasbaar hierdie magnifieke organismes kan wees. Ons is al bekend met die suiwurm vir 5000 jaar. In so 'n mate is hulle nou mak gemaak dat die volwassenes glad nie meer kan vlieg nie. Die motte kan glad nie vlieg nie. En hierdie wurm is in volle diens van die mensdom.